Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand en dankie dat ek die voorreg het om vir julle 'n gebed te kan bid vanaand. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en weer eens baie dankie dat julle die tyd maak om hierdie gebed te ontvang. Seën vir elkeen van julle. Kom ek bid vir ons. Here, baie baie dankie vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg was. Soos ek vanoggend gesê het, baie dankie vir die week wat U ook in ons lewens toegevoeg het. Vader, baie baie dankie vir alles wat ons kon uitrig, vir alles wat ons kon doen. Dankie, liewe Vader. Here, ek bid vanaand en vir die aande wat voorlê hierdie naweek, vir elke boetie en sissa wat kan gaan slaap, mag hulle goeie rus ervaar. Ek bid dat hulle nagrus soet sal wees, Here, sodat hulle drome ook soet sal wees. Ek bid vir u hand van kalmte om oor elke een te heers. Vader, my gebed is dat u hulle sal toevou in rustigheid, sodat hulle gedagtes en harte rustig kan wees wanneer hulle slaap. Ek bid teen enige iets wat hulle nagrus wil kom steur, dat dit geen effek sal hê terwyl hulle slaap nie, in Jesus naam. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa wat werk in hierdie aande. Here, ons eer vir hierdie mense wat werk, veral die wat sekuriteitsmanne is, paramedici, polisiemanne. Liewe Here, dankie vir wat hulle opoffer om te werk, vir hulle families te sorg en 'n verskil te maak. Ek bid vir 'n seën oor hulle toekoms, 'n seën oor hulle hande, 'n seën oor hulle gesondheid. Ek bid, liewe Here, dat U hulle sal versterk deur hierdie aande. Asseblief, liewe Vader, in Jesus naam. Vir die naweek wat voorlê, bid ek dat elke boetie en sissa wat kan rus die naweek, elke oomblik sal gebruik om uit te rus, om verfris te word, liewe Here, om so met nuwe moed die week binne te gaan. Ek bid dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week en Vader, mag hulle herlaai van dit wat vir hulle so pap gemaak het, in Jesus Christus naam. Vader, vir Sondag se dienste wat gaan plaasvind, bid ek dat U elke byeenkoms sal seën. Vader, salf asseblief elke prediker, dat die boodskap wat gebring gaan word uit Jesus se hart sal kom en dat hierdie woord op vrugbare grond sal val, sodat harte en lewens verander. Here, vir die aanbiddingsspanne, bid ek, liewe Here, dat die talente wat U hulle mee geseën het, dat hulle dit sal gebruik om U te verheerlik, dat die klanke wat van hulle monde en hulle hande kom, liewe Here, 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat, sodat elke gemeentelid in die diens ingelei kan word en dat daar plek gemaak kan word vir U om te beweeg. Vader, vir elke een wat in om die kerk 'n diensplig het, dankie vir hulle bereidwillige harte om te help dat die dienste goed afloop. Mag hulle weet, U sien hulle raak, U oog mis niks en U sê, wel gedaan, goeie en getroue dienaar. Ek bid dat hulle sal vashou hieraan en dat U hulle sal seën daar waar hulle besig is om vir U te dien. Vader, ek bid vir aktiwiteite en selgroepe wat nog vanaand by mekaar kom. Ek bid dat elke aktiwiteit goed sal afloop. Liewe Here, dat U die middelpunt sal wees van elke bespreking, dat daar orde sal wees en 'n eenheid. Vir selgroepe, aanlyn of fisies, bid ek, liewe Vader, dat U asseblief elke byeenkoms sal seën. Mag U teenwoordigheid elke vertrek vul en ek bid dat die boodskap op so 'n manier gebring sal word dat elkeen dit sal verstaan en dat hulle iets daaruit kan vat en dit kan gaan uitleef. Vader, ek bid die hand van beskerming oor elke boetie en sissa in hierdie aande wat voorlê en ek vra dat U hulle sal veilig hou deur die naweek. En dan is my gebed ook, Here, dat die kosbare bloed oor elke kerkgebou uitgestort sal word Sondag, waar 'n kerkdiens gaan plaasvind. In die lieflike naam van Jesus Christus is dit my gebed vanaand, vir elke boetie en sissa. Amen en amen. Julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk mooi na julleself, geniet die naweek en Maandag bid ek weer lekker saam met julle. Natuurlik, as dit God se wil is. Totsiens julle.